As kommersiële bestuurder van Bayer is ek baie trots op ons span en dit wat ons die afgelope paar jaar bereik het, veral nou die laaste 18 maande waar Bayer Suid-Afrika dan ook vir Monsanto Suid-Afrika oorgeneem het. Ons doel is om vir die boere te wys die unieke en uitstekende produkte wat ons beskikbaar het. Omdat ons nie die geleentheid wou laat verlore gaan nie, het ons dan besluit om op 'n virtuele manier ons boodskap oor te dra. Die laaste 2 weke is ons dan besig om verskeie opnames te doen oor ons DeKalb Busters asook die ondersteunende gewasbeskermingsprodukte. En natuurlik is Bayer 'n maatskappy wat ons boere wil ondersteun. Ons weet dat boerdery jou passie is en ons wil saam met jou daar betrokke wees om verder suksesvol te wees. Goeiedag boere, baie welkom hier by ons virtuele boeredag net buite Lichtenburg op ons Rietgat proefplaas. Ons wil graag vandag met julle inligting deel oor ons nuwe kultivars, nuwe pakkette wat uitstekend doen in die veld. Jou trots is ons passie. Ek wil graag praat oor pakketbeplanning en produkposisionering. Die rede vir pakketaanbeveling gaan oor die risikoverspreiding op die plaas. Al die kultivars is opgedeel in groeiklasse. Die groeiklasse is 'n indikasie van die hoeveelheid dae wat dit nodig is van plant tot blom en ook tot fisiologiese rypwording. Risikoverspreiding is belangrik om seker te maak dat 'n midsomerdroogte jou nie betrap in die blomstadium nie. Dan sal 'n goeie pakket jou risiko baie goed versprei. So as ek ons top 2 wit mieliebusters vat as 'n voorbeeld, beide van hulle het uitstekende stabiliteit en beide van hulle sien ons ongelooflike goeie opbrengste vanjaar. So ek wil weet waar en wanneer gaan ek hierdie twee busters plant in my pakket. So sekere besluite is maklik as ek DKC 7565 as 'n voorbeeld vat. Hy is vinniger fisiologies ryp, hy droog vinniger af, hy gebruik minder hitte-eenhede. So ons het gesien as jy hom laat in die seisoen of as jy 'n laat seisoen het en jy moet hom later in die seisoen plant, doen hy baie goed en hy doen goed in die koeler streke en baie beter as wat 7677 doen wat weer meer hitte-eenhede nodig het, waar ek hom weer in die warmer dele en die vroeë aanplanting sal insit. So wat ons dan in die verlede gedoen het om hierdie busters goed te posisioneer, is ons het proewe gevat wat ons die hele westerse data bymekaar gooi, waar ons gesien het dat hierdie twee busters doen 600 kg per hektaar beter as ons ou bestaande buster of ons baie bekende buster DKC 7845BR. Maar dit is nie heeltemal waarheen ons wil beweeg nie. Wat ons wil doen is met ons nuwe busters, toets ons al hierdie nuwe busters teen verskillende stande en ons bring die koste per buster ook in ons berekening. En dan het ons ook in Bayer het ons 'n program PTP of Product Trial and Positioning wat ons in staat stel om die data op te breek in verskillende opbrengzones. Wat dit beteken is jy kan enige twee busters, as daar genoeg datapunte is, direk met mekaar vergelyk en jy kan sê presies watter een die beste gaan wees in daai spesifieke area en in daai spesifieke opbrengzone. Aan die einde van die dag net oor wins per hektaar en dis hoekom DKC 7845BR sin maak in lae opbrengste areas. Ons het gekyk, hierdie buster het uitstekende stabiliteit en graad en word baie in semi-besproeiing areas geplant. As ons kyk na volbesproeiing, sal ons na ons nuwe uitstekende ultra vinnige geel busters kyk. As ons kyk na die geel kultivars, is daar 5 om van te kies om 'n goeie pakket saam te stel. Ek wil graag fokus op 2. DKL 7474BR is 'n baie stabiele kultivar in die weste met goeie opbrengspotensiaal. Hy is 124 dae tot 130 dae tot fisiologies ryp. Die kultivar word baie suksesvol aangeplant en verbou op baie lae plantestande van tot 20.000 plante per hektaar. Die ander kultivar wat ek graag wil bespreek is DKC 7276BR. Hy is bietjie vinniger as die vorige kultivar wat bespreek is tot fisiologies ryp. Hy moet teen 25% hoër plantestand aangeplant word vir sy optimale opbrengs. So as ek alles kan saamvat, op die geel pakket sit ons met die DKC 7474BR, DKC 7276BR. Daar is ook die DKC 7146BR, DKC 6858BR en in die Legend reeks is dit die DKC 8040BR asook die 8030 Roundup. In die wit portefeulje sit ons met die DKC 7677BR, die DKC 7777BR, die DKC 7565BR, wat uitstekende kultivars is vir die pakket. Ons trots is jou passie.